Moenie worry nie, neem dit, ek sal dit uit. Okay. So ek wil vandag vir julle leer wat ek ontdek het van Coke. Dit moet Coke Zero wees. Die gewone Coke werk glad nie. Toe dog ek ek wil dit met julle deel, want dit is nogal baie interessant en ek het baie daaruit geleer en ek weet nie een van julle gaan dit weet nie. Jy moet 'n lang glas vat. Dit kan nie 'n bierglas wees nie, dit moet 'n lang maar glas wees en dit moet Coke Zero wees. Die blikkie kan nie in 'n botteltjie wees nie. Botteltjie werk glad nie. Okay, maar gaan julle nou wys. Dis baie baie belangrik. Jy moet baie mooi kyk wat ek nou gaan doen, want as jy dit nie presies so doen nie, dan gaan jy nie dit sien nie. Dit gaan nie werk nie. Okay? Jy moet die blikkie so skuins draai sodat die Coke deur hierdie halfmaantjie gaan. Nie daarvoor nie. Dit moet van die kant af, né? En die glas, luister, ek het hierdie 10 keer gedoen voor ek dit reg gekry het, want die glas moet regop wees. Jy kan hom nie so hou of so of 'n bietjie skeef nie. So die beste is sit net die glas neer en los die blerrie ding uit. Moenie aan hom vat nie. OK. Dan moet jy die Coke ingooi, baie stadig. Hy moet eers in daai lippietjie ingaan en dan so oorloop. So moet nou nie flippend haastig wees nie. Doen dit nou net stadig en ordentlik, né? Jy sien, amper werk dit nou nie. Jy gaan nou sien. Laat hy nou net inloop. As die glas vol is, dan gaan ek vir julle presies wys wat ek bedoel. Wees, julle moet dit sien. Jy sien, as jy te haastig is, dan wil hy amper oorgaan sonder om daar te raak. Hy moet daar raak. Dit vat 'n rukkie, maar is regtig die moeite werd. Beloof jou. Jy sal sien hoe leer die blikkie raak, hoe hoor moet jy hom nou optel, want anders te loop dit te stadig uit. Obviously, want hy's besig om leeg te word. Ons is amper daar, amper daar. Sy. Sien jy dit? Wat jy nou 'n glas Coke. Proe soos heuning, pannekoek en cinnamon, ah. Maak het sinnen, ek vat jou vriendinnen in 'n jacuzzi, noem maar sommer Lucy.